Welkom, welkom, welkom. Tyd vir Jan, Jan, Jan. Ja, hulle is hier by ons in die ateljee, al drie manne. Manne. Wat musiek maak Jan, Jan, Jan. Goeiemôre, span. Môre, julle. Môre, julle, môre. Lekker om julle by ons te hê Ja, vanmôre. altyd lekker om terug te wees. Dis reg, ja, daar's baie van die dames wat sê dis lekker om daarom na iets te musiek te kyk as julle musiek maak. Hoor hierso, julle kom nou julle nuwe album by ons gesels oor. Die album se naam is Hawkeye. Dis korrek. Dis hy. Ja, vertel bietjie van die album Hawkeye. Eerstens, hoekom 'n album? Daar's mense wat net singles uitbring. Nou bring julle julle album uit. Het julle niks om te doen nie? Ag, ek dink daar was net soveel lekker liedjies, as ek dit so kan sê. As ons almal in 'n single moet uitbring, gaan ons eers 2034 klaar kry met al die singles. So dis almal net in 'n album. Ja. Maar dis lekker. En hierdie album is dit kan nou lekker is 'n lekker partytjie album hierdie, né? Dis korrek. Dis 'n lekker braai kuier album. Die album se naam is Hawkeye. Dis tweedelig. Dit is so, ons wil hê mense moet bietjie net stop, wag. Bly nog 'n bietjie. Geniet wat jy doen. Bou net bietjie. Die lewe gaan vinnig verby en dan is dit ook ons laaste album onder Sony en Select. Is dit? Waar ons wegbeweeg na Boerboel Tunes toe. Ja. Maatskappy gestig deur Boerboel Wear. So ja, dit is so tweedelig in die naam. So 'n klomp veranderinge vir julle ook wat voor lê, so wat vorentoe gaan, wat regtig lekker is. Wat vir altyd interessant is, is dat julle baie pertinent boeremusiek so klanke vat en bietjie meng met pop. Hoekom besluit julle hierdie werk, dat hierdie klank vir julle so lekker werk? Ag, ek dink is omdat dit van die begin al vir ons werk, het ons maar net besluit om nie te peter aan iets wat werk nie. So ja. Ek dink ook ons So 'n bietjie ons terug wortels toe. Ja, en ons eksperimenteer ook ou mooi aan net vir ons daar. Daar is 'n enkelsnit op die album en van Silver de Lange. ja, die Engelse ene. O, Sweet Caroline. Ja. Ja. Ons het konsertina in Sweet Caroline ingedruk. Dis net omdat Neil Diamond nie 'n pompiespeler gehad het daai tyd. Ja, so die samestelling van so 'n album, wat lekker hier is, is daar's classics, daar's, soos jy sê, Sweet Caroline, die saamsing liedjies. Daar's saamsing liedjies hier op wat ek bedoel deur die Straits wat 'n mens nou weer verwerk het. Hoekom verwerk en wat is die benadering wat jy dan vat? Wat sit jy by? Wat se smaak gee jy vir daai liedjie dan? Ja, ek dink jy speel maar rond tot jy hoor iets klink reg en ons het ook daarom 'n baie goeie span ook by Muse Studio. Hulle help ons ook baie om te kyk dat alles reg klink en dan natuurlik Boerboel weer self ook wat ou Stefan wat ook maar sy insette het en Ek dink dit is belangrik om te en kyk wat die ons help, mark doen en wat trend op die stadium. En daar is nou so Afrikaanse neiging wat hulle die ou Afrikaanse musiek met 'n bietjie van 'n beat bysit. So ek dink ons het daai resep gevolg, maar 'n bietjie van ons eie geure bygevoeg. Ja, dis die belangrikste ding vir ons, is om heeltyd ons eie dinamiek in dit in te bring. Jy weet, iets wat jy nie by 'n ander groep of ander kunstenaar noodwendig sal hoor nie. Jy weet, wat dit een aan ons maak, jy weet. En relatief te bly met wat jy doen. Dis nou wat jy sê nou, mens moet kyk na die tendens in die mark en terselfdertyd ook maar jy moet eg bly. Hoe moeilik is dit om daai balans te vind tussen hierdie is eintlik ons klank en wie ons is, okay, en hierdie was wat die mark doen, so hoe gaan ek nou 'n bietjie adjust vir dit? Nee, ek sou sê dit kan nogals wat is die Afrikaanse woord? Ek weet nie, tricky wees. Daar's baie groot neigings om, jy hoor dalk iets wat lekker klink, wat uniek ook sal wees, maar dit gaan nie noodwendig werk nie, veral nie as jy kyk na jou groep luisteraars wat jou grootste, kan ek sê, bevolkingsgroep is, as ek dit so kan stel nie. So dis maar moeilik om nie altyd daai knoppie te druk en te sê, "Yes, kom ons gaan vir hierdie." Op 'n einde van die dag, ons is nie 'n clubband nie. Alhoewel 'n mens doef doef wil hoor en alles, dit werk nie altyd nie. Jy weet, so dat daar's 'n fyn lyn, maar ek voel ons kry dit reg. Ons uitdaging op hierdie album was om dit eers te doen. Want ons het soveel keer het ons die liedjie klaar, die demo is reg en dan kom 'n ander kunstenaar wat dieselfde liedjie gemaak. Ja. So dit was ons uitdaging, is om die liedjies net uit te Ek kry. dink dit het Eerste. drie keer in 'n ry gebeur, omtrent, ja. Nee. Drie keer in 'n ry. Dan moet alles van voor af begin, nuwe liedjies. Ek kan jy niks doen met daai liedjie nie, want dan Ja, is want dit iemand het hom al klaar, soos die Engels sê, gecover, klaar iets klaar gedoen gemaak, met hom, ja. Maar kyk, gelukkig het jy gesê jy het genoeg enkelsnitte dat jy kan besig bly tot 2034. So Ja, jy ons weet gaan die julle- luisteraars besig hou. Hoorie, as ek aan julle dink, dan dink ek aan mense wat so trots is Suid-Afrikaans en Afrikaans is. En hierdie jaar vier Afrikaans ook natuurlik 100 jaar. As julle dink aan die woord Afrikaans, waaraan dink julle? Wat vat julle weg van Afrikaans? As ons nou op TV is, moet dit polities korrek hou, jy weet. Vir my is dit kultuur en tradisie. As jy hoor Afrikaans, is daar 'n tradisie wat saam met gaan en kultuur, dissipline. Dis wat Afrikaans vir my Nou, ek dink ons kan meer as dit sê nie. Ja. Ja, ek kan nie het nou veel alles meer sê nie. gesê, ja. Vat ek die woorde uit julle mond. How Drie do woorde, you do? drie Janne. Kom ons skuif 'n bietjie op dat die kamera op hom bly, hè. Maar sien julle julleself as influencers, nê? Nee, want ons het vroeër gepraat oor julle en ons het gepraat oor en hy het nou 'n paar keer lekker gepraat oor julle broekies ook. En julle klere, Ek het een van jy het ook een van hulle. Dit het drie pogings geverg, ek wil net sê, vir hom om een van daai broekies aan te kry. En dit was fantasties om te sien met sy groot kuite, né? Nee, dit was wonderlik geweest. Ek onthou dit steeds. Maar sien julle julleself as influencers ooit? Dink nie so nie, nee. Ja, Ek dink ek persoonlik voel nie ons is influencers nie. Ek dink ons Ja, nie sosiale invloed. Ek dink ons daar seker 'n Tot 'n dinamika mate, mense wat ons beïnvloed in 'n mate wat sal opkyk na ons en ons kan hulle beïnvloed, maar ons is definitief nie sosiale Nee, ons is nie een influencers. sosiale vlinder nie, as ek dit so kan antwoord. Ons is nie Ja. die tipe mens wat sê, kyk wat eet ek. Ja. Kyk wat drink ek. Ons is nie Ek dink daai dit sal tipe ons baie mense nie. baat as ons dit begin Ja, doen. nee, in terme van influencing vir my, soos ek sê, nie vir ons is groot op sosiale media nie, maar wat vir my persoonlik die lekkerste is om te sien, ons is wel aktief op sosiale media, maar wat vir my die nice ding is as jy hierdie terugvoer kry, of kyk jy na 'n message op 'n liedjie of 'n comment of 'n ding, hoe mense sê hulle vind aanklank in jou musiek en hulle het 'n boodskap daaruit gekry. En dit is wat ons maar altyd probeer, jy weet, ons almal weet ons musiek is wat se tong in die kies, maar daar's altyd 'n belangrike boodskap wat ons in elke liewe liedjie wil oordra, en dit is as mense die aanklank daarin vind, is dit wat vir ons saak maak. En wanneer kom die Hawkeye album uit? Hy is Hy is reeds Vrydag is hy uit. Dis hy Vrydag uit? Ja. Nou maar lekker. Daar is hy. Gaan laai hom af op jou stroomdiens. Hawkeye, die album van Jan.